Goeiemôre vriende, dit is Mike Spies hier van Amakwa-Toere en ek staan net hier neffens die Kruger Wildtuin. Dit is die Krokodilrivier daar agter is seekoeie en dit alles daar aan die oorkant van die rivier is die Kruger Wildtuin. Ons is by Mallelaan, dit is ons laaste oggend op hierdie Kruger Wildtuin toer van ons, waar ons alles van die noorde van die Wildtuin al die pad tot hier in die suide by Mallelaan en Krokodilbrug gedoen het. Nou, ons toer het begin in Pretoria. Ons het eers by Mapungubwe 'n draai gemaak, daar waar al nedersettings was vir duisende jare en waar daar al meer is 1000 jaar gelede handel gedryf is met mense van die ooste en die Arabiere en daai goue beeltjie van die van die renoster is natuurlik daar by Mapungubwe. Ek is seker baie mense het al foto's daarvan gesien. Nou ja, ons het dit eerstehands ervaar. En die volgende dag is ons by Pafuri Hek in die Kruger Wildtuin in. Vriende, hierdie ervaring was ongelooflik. Ons het 8 dae in die Wildtuin spandeer. Soos ek sê, alles van Pafuri, Punda Maria, Singwetsi, ons het lekker geslaap ook daar by Singwetsi. Orpenhek, Satara, Letaba natuurlik op Olifantskamp. Dit was net ongelooflik. En natuurlik het ons die Groot 5 gesien in die tyd wat ons hier was en natuurlik baie ander diere ook. Ons het 10 keer bromvoëls gesien. Ons het bullehonde gesien, ons het luiperds gesien, leeu's, 'n massiewe trop leeu's. Ons kon ten minste 10 leeu's getel het in een van die rivierstrome. Die Kruger Wildtuin het net absolute bekoring van sy eie. Jy kan 'n week hier spandeer en dieselfde roete oor en oor ry as jy sou wou. En dit is net elke keer asemrowend. Almal is natuurlik bewus van die tragiese moord wat plaasgevind het daarbo by Pafuri Hek en al die vloede wat skade aangerig het aan die Kruger Wildtuin. Maar ek wil nou nie juist praat oor negatiewe goed nie. Kom ons noem dit nou maar een ding wat vir my uitgestaan het in die Kruger Wildtuin is hoe verskriklik baie werk daar gedoen word om die infrastruktuur van die wildtuin nie net te herstel na al die vloedskade wat hulle ontvang het nie, maar ook hoe hulle besig is om die infrastruktuur op te gradeer. Hulle is besig byvoorbeeld by Mopani kamp, by Olifantskamp, by Skukuza om die hele plek op te gradeer. Ons het nie 1 keer nie, 2 keer Tasker, groot tand olifante gesien terwyl ons in die wildtuin was. Ons is selfs deur 'n olifant gejaag en amper aangeval. Dit was nogal angswekkend, maar gelukkig het die olifant hom gesien. Die bus is 'n bietjie groter as hy. Gepraat van bus. Ons bus is die beste bus. Hoekom sê ek so? Wel, hy is 4x4, ja, dit help. Ons het baie goeie grondvrye hoogte. Ons kan op grondpaadjies en plekke ry waar jy met 'n ander bus nie noodwendig kan ry nie. Maar die hoogte wat ons het uit daai bus uit. Wow! Dit is iets wat baie mense wat verby ons gery het, verskriklik jaloers gehad het. Klim op die bus. Daar van bo af kan ons oor al die lang grasse sien, wat maak dat jy nie kan sien wat daar gebeur het. En dan natuurlik is daar 'n toilet op die bus. So, as ons lang by 'n besigtiging sit en die mense moet 'n draaitjie loop, dan is dit baie eenvoudig. Jy gaan donkie toe. Donkie. Ons noem ons toilet die donkie. Ja, vriende, het was net 'n asemrowende avontuur. Ek kan nie genoeg kry van die wildtuin nie. Ek moet eintlik in die bus gaan klim. Ons moet terugry Pretoria toe. Maar ek kan nie genoeg kry hiervan nie. Die seekoeie, die koolganse wat raas in die agtergrond. Ja, hierdie plek is spesiaal. Terloops, ons het eergisteraand 'n lekker bouma gehad daarso. Ja. En die seekoeie het hier voorkom wy. Daar was 'n olifant wat tot teen die bouma gekom het en die plante daar kom vreet het. Ja, ek dink ons het die wildtuin behoorlik ervaar. Tot 'n volgende keer.